Goeiemorgen, lieve gemeente. Zondag die 19e april. 8 dagen nadat Jezus opgestaan is. Ons is midden in paastijd. Kan ik voor jou vanochtend groet in die drie enige Godse naam. Die Vader, die Zoon en die Heilige Geest. En dan wil ik beginnen. En jij kan gerust na jullie bijeenkomst om jou. Jou liedboek nader sleep, en dan kyk jy na liedboek nummer 409, en ek gaan dit vir ons lees as 'n begin. Hoor jy die paasfeesklokke? Hulle lui van vroege dag af. Hulle jubel oor die wêreld. Die Heer is uit die graf. Hy, Christus, die oorwinnaar, is uit die donker uit. Die Heer, die sleuteldraer, sal ook my graf ontsluit. Hoor jy die paasfeesklokke? Die Heer het opgestaan. Hy het vir al ons sondes om aan die kruis laat slaan. In hom is nuwe lewe. Sy graf is leeg en oop. Hy gaan ons voor verheerlik en ons kan op hom hoop. Derde vers. Hoor jy die paasfeesklokke? Die Heer voer heerskappy. Hy heers oor al die dinge. Sy bloed het ons bevry. Ons sal met Jesus opstaan. Die lewenskroon verkry. Ons hoor die paasfeesklokke wat oor die wêreld lui. Vanoggend wil ek baie graag 'n gedeelte van Paulus se brief aan die Kolossense vir jou voorhou, maar jy moet ook gaan kyk na Johannes hoofstuk 21, en ek is nogal van opinie dat baie predikers vandag by hierdie gedeelte stilstaan, en dit is wat op die 8ste dag gebeur, wanneer Jesus aan sy disippels verskyn, en waar die ongelowige Thomas genooi word om sy hande in die wonde van die Meester te steek, en Thomas dan uiteindelik dan tot geloof en tot insig kom. Die gedeelte waaruit ek gaan lees, kom in Kolossense hoofstuk 3. Maar kom ons bid die Here se seën op hierdie woord. Dierbare Vader, dankie dat u woord eeuwe der eeuwe heel niet waar is. En dat al verander alles rondom ons. Ons kan weet, die woord is die waarheid. En daarom lees ons dit ook met so'n ingesteldheid. Kom asseblief, Here, en verheerlik nou jyself, en verlig asseblief elk een van ons harte wat nou hiermee saam luister. Amen. Paulus skrywe vir die gemeente in Kolosse, en dan begin hy deur te sê in vers 20 van Kolossense 2, Julle het saam met Christus gesterwe en is dus dood vir die wettiese godsdienstige reëls van hierdie wêreld. Om tyd te spaar, gaan ek nie nou die tussenverse lees nie, maar in vers 1 van hoofstuk 3, Kolossense hoofstuk 3. Aangesien julle saam met Christus uit die dood opgewek is, moet julle strewe na die dinge daarbo waar Christus is, waar hy aan die regterhand van God sit. Vers 2. Rig julle gedagtes op die dinge wat daarbo is, nie op die dinge wat op die aarde is nie. Want julle het gesterwe en julle lewe is saam met Christus verborge in God. Wanneer Christus, wat julle lewe is, by sy wederkoms verskyn, sal julle ook saam met hom verskyn en in sy heerlikheid deel. Tot sover in hierdie skrifgedeelte. Die disippels sit daardie nag agter geslote deure. Hulle vlug vir die wêreld. Hulle is bang en eensaam.
hulle vir my mense. Liewe gemeente, hoor jy waarheen stuur ek? Want ons beleef nou 'n tyd waarin ons mense moet vermy, waarin ons een kant is. Maar Jesus kom, en wanneer hy verskyn, en wanneer hy in hulle midde is, dan verander alles onmiddellik, sodat Paulus vir ons jare later dan deur middel van 'n brief aan die Kolossense die volgende kom sê. Wat het gebeur in Jesus? Dit raak uiteindelik ons almal se lewe. Julle het saam met Christus gesterwe en is dood. Kolossense 2 vers 20. En dan 'n bietjie verder. Julle is saam met Christus dood. Julle het gesterwe. En julle is saam met Christus nou verborge in God. Gaan kyk gerus na daardie teksvers. Wat Paulus hier bedoel is natuurlik daardie geheimenisvolle verbintenis wat God se kinders het as ons identifiseer met Jesus. Jesus die gekruisigde, Jesus die een wat begrawe is en ter helle neergedaal het, maar Jesus wat opgestaan het uit die dode en saam met ons nou hier die oorwinning wil kom vier. Die vraag is nou net, hoe raak hierdie saam met Christus gesterwe ons geloofslewe? Daar is sommige mense wat onmiddellik nou hier uit gaan interpreteer dat die Christen moet nou as het ware 'n tipe van 'n asketiese lewe gaan voer, weg van ander mense af, weg van die wêreld, wêreldontvlugtend kan jy byna sê. Die Christen moet nou nie raak nie, hy moet nie smaak nie, hy moet nie roer nie, hy moet nie lag nie. Daarom is daar in die geskiedenis baie voorbeelde van mense wat totaal en al oorboord gegaan het in hulle wêreld vermyding. Omdat ons is mos nou saam met Christus gekruisig en ons is dood. Ons is nou dood vir die sonde en daarom is ons nou, en ek sê dit met 'n bietjie humor, sommer nou dood vir alles. Oppas dus dat hierdie teks sommer net op die oppervlak gesien word as 'n teks wat ons nou vroom, veral hypervroom, moet maak. Wat sê Paulus nou eintlik hier? Wat beteken dit? Ek dink ons lees dit net in die volgende vers. Rig julle gedagtes op die dinge wat daarbo is, nie op die dinge wat op die aarde is nie. Nou kan 'n mens self so vers misinterpreteer, dat ons moet nou so net besig wees met die toekomsdinge, dat ons hierdie huidige, as het ware, as tweede belangrik beskou. Daar is mense wat die mening het, dat as ek in Christus is, dan het hy my nou gered, so dat ek hemel toe kan gaan. En dan is daar 'n lang klomp jare, dat ek as Godse kind hier op aarde nou net moet water trap en nou net moet wag, sodat hy my kan kom haal en ek saam met hom hemel toe gaan. Wanneer Jesus sy disippels, terwyl hy nog besig was in sy bediening, roep om sy disippels te wees en by hom te kom leer, dan is dit heeltemal 'n ander storie. Want mense wat in Christus gesterwe het en saam met hom opgestaan het, word teruggestuur na hierdie wêreld met 'n opdrag. En daarom kan ons nie maar net wêreldontwykend een kant wil leef nie, maar ons moet ons verantwoordelikhede opneem as mense van die opstanding. Jy sien, met hierdie saam met Christus sterf en saam met Christus opstaan tot 'n nuwe lewe, gebeur daar iets wat nie net vastgevang sit binne in die mysterie nie. Dis nie net 'n geestelike dingetjie nie. Wat hier gebeur is dat God mense verander en hy hulle nuut maak, sodat ons as veranderde mense nuut kan gaan lewe elke dag. Sodat ons nou kan terugkeer na ons normale lewe met nuwe prioriteite, met 'n nuwe sin vir waarde. 'n
Een waardestelsel wat nou bepaald wordt, doordat ik mijn gedachten rig op die dingen wat daarboe is. Hier die anders wees, hier die gedachten rig op die dingen daarboe, het ik gezegd, is iets wat niet maar net in mijn kop plaatsvindt, maar het is iets wat zichtbaar wordt, doordat ik meer verantwoordelijkheid begin neem voor God. Sê, vir Godse aarde. Kom ons kyk gou net, ek gaan net vinnig dit vir jou noem, jy kan gerus gaan kyk in hoofstuk 3 van Kolossense, een paar praktiese voorbeelde van wat gebeur as iemand in Christus gesterwe het en saam met hom opgestaan het. Ons sien daar in die 5de vers, so iemand hou hom nie op met die sonde en speel daarmee nie. In vers 11, so iemand hou op om mense in kategorieë te plaas, of om discriminerend op te tree. Derdens, so iemand lewe in vrede en eensgesindheid met sy naaste. Verdraagsaam, die sien ons in vers 13 en verder. In vers 16, so iemand gooi sy gewig in by gemeenskaplike en gemeentelike samenkomste en projekte. Vers 18 en 19, so iemand lewe in een nieuwe huweliksverhouding met sy vrou en die vrou met haar man. Dit vernieuwe dus ons verhoudinge. Selfs ook, en gaan kyk dan vers 20 en 21, selfs ouers en kinders, gesinne, leef niet omdat hulle met nieuwe waardes, wat gegrond is op een gedagtes op die dinge daarboe, sy beslag kry. Jou houding teenoor die werk verander. Hoofstuk 3 vers 22 tot hoofstuk 4 vers 1 kan ons duidelik sien, so iemand sy werkverhouding, sy ingesteldheid teenoor sy werkgever en teenoor sy werk is heeltemal anders. Jy sien, het gaan nie hier oor 'n vermyding nie. Maar het gaan hier oor om as nuwe veranderde mense niet te gaan leef. Om as nieuwe mense in te skakel by God, wat sy koninkryk laat kom, God wat sy nieuwe wêreld laat verskyn. Ek wil afsluit. Christus se kruisdood en sy opstanding is nie net 'n wonderlike gawe uit God se hand nie. Maar dit is ook 'n magtige oproep sodat ek en jy as Godse kinders, dat ons nou self sal opstaan, en as opgestaan is, niet gaan lewe. Miskien en heel laastens, ons is vasgevang binne in ons huise. Met woensdagse oordenking het ek een dingetjie vir jou gesê, en dit is, spandeer ook hierdie tyd, en oorweeg nuwe dinge. Gaan dink oor hoe gaan ek leef, wanneer ons, en ons hoop dat dit nie meer te lang gaan wees nie, wanneer ons kan terugkeer na ons lewe, 'n ander lewe, maar kom ons lewe in daardie wete, ons is opgestaandes, saam met Jesus Christus. Vir julle wat swaar kry, vir al julle wat stok alleen in julle huise sit, mag die Here vir jou 'n metgesel wees. Mag jy in sy vrede sin vind in hierdie tyd van afsondering. Mag jy telkens, wanneer die wêreld vir jou begin druk, die glimlag van 'n liefdevolle Jesus, 'n opgestane Jesus sien. Ontvang die seën van die Here en gaan nou in sy vrede. Die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God ons Vader, en die gemeenskap van sy Gees, sal met jou wees. Amen.